In hierdie video gaan ons leer hoe kan 'n mens fonts verander in HTML. Om enige gedeelte 'n font te verander, moet jy die font tag bysit. So kom ons sê ek gaan hierdie heel eerste opskrif HTML as ook leer hoe werk HTML 'n ander font maak. So eerstens wat ek gaan doen, kom ons maak net 'n bietjie spasie. Om die font te verander, sit jy nie 'n attribute by H1 nie. Baie mense misgis hulle self daarmee. Jy maak actually 'n nuwe tag oop wat 'n mens noem font. Op sy eie doen die font tag niks nie. As ons kyk hoe lyk hy as ons hom refresh, hy maak geen verskil nie. Ons moet nou eers attributes bysit vir hierdie tag. So die twee attributes wat 'n mens kan bysit is om te sê face. En face is dieselfde as die tipe font. So nie, mens sê nie type nie, mens sê actually face. Nou, jy moet die naam gebruik precies soos wat hy staan in Word. Jy moet gaan kyk op jou stelsel, hoe is dit geskryf. So, kom ons kyk hierso wat se fonts ons kan gebruik. Ons kan kyk na plain Arial. Personally is ek mal oor se GUI UI. So, ek gaan daai ene gebruik en ek moet hom skryf precies soos wat hy daar so staan. Ek gaan hom sommer net gaan copy en seker maak ek spel hom perfectly reg. So kom ons gaan sit hom daar in en ek save hom en kom ons kyk hoe lyk hy as ek refresh. Daar sê hy, dis baie mooier. So ek het die font voor die H1 oopgemaak en ek het na H2 toegemaak. So dan gaan hy albei daai gedeeltes hierdie font maak. Ek kan dit ook net heel na die einde toe vat. Kom ons sê ek wil hê daai hele lot moet alles hierdie ander font wees, dan sal ek dit heel aan die einde gaan eindig. En dan is alles hierdie mooi font. Ek gaan hom terug verander waar hy was, want ek wil iets verander net aan hierdie opskrifte se kleur. So, kom ons save en refresh en ek gaan hierdie kleur van hierdie woorde anders maak as wat die res van die dokument is. So, op die oomblik het ek in die body tag die attribute text white ingesit, sodat alles wit is. As ek nou hierdie gedeelte spesifieke ander kleur soek, ek gaan dit daai selfde kleur as die lyntjie maak, kom ons copy dit, dan gaan ek by font 'n tweede attribute bysit met die naam color. Dis nie tekst in die geval nie, dis color. Save, refresh, daar is nou net daai opskrifte dieselfde kleur. So, gelukkig kry jy hierdie tag sheet na eksamen, waar jy dan kan gaan kyk watter goed jy kan stel. Jy kan ook die grootte stel, die kleur en die face. So die face is die tipe. Nou die grootte sal jy dalk gebruik soos vir 'n opskrif of a, nie reg vir opskrif nie, vir inhoud. Die oomblik as jy iets 'n heading 1 maak, sal jy sien wat hy outomaties doen, is hy maak hom bold en hy maak hom 'n spesifieke grootte. So as ek sê nou maar hierdie eerste paragraaf hier 'n ander grootte soek, sal ek 'n ekstra font tag gaan bysit om net eindig aan die einde van daardie paragraaf. Sien jy weer eens die volgorde? As ons kyk, paragraaf is buite en font is nou binne in die twee paragraaf. So in die teenoorgestelde volgorde eindig hy. Kom ons sê size en ek gaan dit 2 maak. Ek dink dit gaan 'n bietjie klein wees, maar dis die idee. Daar het hy een bietjie kleiner gemaak, net daai eerste paragraaf. Goed, dis fonts. In die volgende video kyk ons na lyste.